Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vanaand lê ek en kyk na al die sterre in die lug. Dit is so baie dat mens dit sekerlik nie alles bymekaar kan tel nie. In Genesis 15 maak God 'n belofte aan Abraham oor die sterre in die hemel. Weet julle wat 'n belofte is? 'n Belofte is wanneer jy sê dat jy iets gaan doen of nie gaan doen nie en dan bly jy getrou aan jou woord. Dit is soos om 'n spesiale afspraak te maak met iemand en dan jou beste te doen om dit na te kom. Na verloop van tyd het die woord van die Here tot Abraham gekom in 'n visioen. Moenie bang wees nie, Abraham. Ek is 'n skild vir jou. Jou loon is baie groot. Maar Abraham het gesê: Here, my Heer, wat sal U vir my gee? Kinderloos gaan ek heen. Die erfgenaam van my huis is Eliezer van Damaskus. Abraham het ook gesê: Kyk, vir my het U nie 'n nageslag gegee nie. Kyk, 'n seun uit my huishouding gaan my erfgenaam wees. Maar kyk, die woord van die Here kom toe tot Abraham. So iemand sal nie jou erfgenaam wees nie, slegs een wat uit jou liggaam voortkom, hy sal jou erfgenaam wees. Toe neem hy Abraham na buite en sê: Kyk maar op na die hemel en tel die sterre, as jy in staat is om hulle te tel. En hy sê vir hom: So sal jou nageslag wees. Hy het die Here geglo en hy het dit vir hom as geregtigheid toegereken. Maats, Abraham het gesukkel om te vertrou dat God sy belofte gaan nakom, want hy was toe al 75 jaar oud. Hy moes nog 25 jaar wag voordat die beloofde baba gebore is. Dit was nie maklik om aan te hou glo nie, maar ons kan drie belangrike lesse leer uit hierdie hoofstuk. Eerstens leer ons dat ons op God se beloftes kan vertrou, al lyk dit hoe onmoontlik. Niks is vir God onmoontlik nie. Maar daarin lê die tweede les, en dit is dat ons altyd gehoorsaam teenoor God moet wees. Abraham is gehoorsaam aan God deur sy opdragte te volg, selfs al het hy vrae of selfs al twyfel hy. Gehoorsaamheid aan God is belangrik, selfs wanneer dit moeilik is. En laastens leer hierdie hoofstuk vir ons dat ons geduldig moet wees. Selfs wanneer ons al so lank wag vir iets en dit voel asof alles heeltemal buite ons beheer is, kan ons weet dat God altyd sy beloftes nakom op die regte tyd, op sy tyd. Daar sy maats, as jy nou weer op die naad van jou rug lê en na die sterre kyk in die hemel, onthou dat God vir Abraham beloof het dat sy nageslag so baie soos die sterre sal wees en dat God altyd getrou is aan sy beloftes. Laat die sterre ons elke aand daaraan herinner. Tot volgende keer. Totsiens!